Okay, so, Nomadland, dag 1, match 10, NRL. So, Ben, Arne, leef die jou. So, Ben se skouer recover nog, as julle onthou van die vorige keer, op die master shot, julle gesien dat sy sling, die recovery process gaan redelijk goed. Ja, nee, is werk daan. Ek probeer net om die mense nie daar te groepie die rat nie, maar nee wat, ons is alright, ons lewe. Lekker. Gaan aan. So, ek het al, ja, soos ek gesê het, ons is nou hier so by Nomadland by Sangiti hulle. Venue lyk verskriklik goed. Baie mooi netjies om mekaar gesit. Ouens is besig om koffie te kry en muffins wat uitgesit is vir hulle. En dan gaan ons nou van hier af vandag na die Zero Range. Nou, jy lyk ek vir my vra, maar jy is die een die so. Ja, wel, hy behoort te weet. Ek weet eintlik presies, ek is nog nie ek het nog nie die foto's gesien. Soos Arno sê, ons is hier by Sangiti Lodge wat rarig is ons venue, baie goeie mense en wat lekker is vir my is elke keer as ons hier kom, is daar iets niets hier so. Hier is nou Pub & Grill wat ook is hier so. Dit is lekker om te sien hoe die mense elke keer weer en vooruit gaan. Dit is een rarig ons venue en Arno het uit bykie, weet die ouwens het gevra, weet hulle wil bykie by Middelburg vir hulle bykie bykie ander plekke gaan skiet op die plaas en ons het altyd net so op een gedeelte van die drop plek gerei en blijkbaar is die hele ander gedeelte van die plaas wat ons wel geweet het. Ja. En Arno het dit gaan soek en hy het gewerk daarvoor, hy het een paar broeke gesacrifice, dink ek. Yes, en ek was, ek denk ek kan dit op camera sê nie, maar diep in een watergat in geval. Hy is ook uiters goed getan. Yes. Hy lyk eintlik vandag bietjie beter, maar hy is regtig mooi getan. En dis nie van 'n sombed af nie, dis van harde werk. Yes. So ja, Arno het ek dink jy het ek glo ek het gehoor hoe jy gesê het, ek dink jy het bietjie die game. Goeiemôre Suid-Afrika. Hey, Mo. Hy is kort genoeg gesin is nie. Maar nee, dit is, ek is baie excited, ek dink het gaan awesome wees mees. Ek sê vir jou dankie. Ek dink jy ouens gaan verras wees wat vandag vir hulle voorlê. En ultimately, dis lekker. Dis is gewoon weer lekker gekers om met mense vandag weer sien jy weer jou gesigte. Ja, dis lekker. En die groep mense is lekker. En die mense wat ons hier so achter ons sien, as julle so vinnig so loer, en hulle so check, staan allemaal en drink hulle koffie en goeitjies daar so en alles. Die lekkerste groep mense wat jy kan beleef. So, as jy ooit gewonderd en getwyfel het, kom skiet saam met ons. Hierdie mense is fantasties. Hulle wil jou help en hulle gee om oor vir wat aangaan in hierdie sport waarvan ons allemaal. So. Jy het ons hierdie prachtige mooie hempies laat maak. Yes, Nomadland. Ja. Awesome. Ja, dit lyk, Jenny, dit lyk baie mooi. Arne, weer eens, dankie vir jou moeite wat jy insit. Dit is, dit is een groep poging. Maar iemand moet nog steeds die werk doen. Ja, maar as het allemaal as een groep dit saam besluit en alles gedoen wat moes gedoen, jy het daarom aan harde werk en gesit om te sê, hoe moet ons waar, wat het plan en so. As een span saam. Weet wat jy dit was gedoen het, nee? Is, as daar iets fout is, dan gaan allemaal my wil meer en sê, maar jy het nie wat op daar gesit, nee? Oké, so nee, dit was nie Benny. Me. Groep poging. Ja, ek sê dat ek het sal, ja, sal, miskien weet vanavond so'n post-match recap, en dan kyk ons nou precies, en dat kan ons nou, sê hoe dit gaan. Dat kan ons nou sê, right, op skaal 1 tot 10, maar ek het oor verwacht, en ek dink het gaan goed gaan. Dat was love it. Oké, kerels, lekker, sien julle met die volgende ene, as julle wijze lekker by die baan, en lekker die so, en vir julle alles net, so'n brief breakdown gee. Sweet. Lekker.